As jy moet raai watter van hierdie twee goed ek nou gaan eet, weet ek sommer wat jy gaan raai. Hierdie ene gaan loshande wen. Veral as jy nog sien wat ek wegsteek. Maar ek gaan vir jou wys wat kan 'n mens help om sulke goed te kan weerstaan en te kan hanteer. En snaaks genoeg, jou pa het iets daarmee te doen hier rondom Vadersdag. Kom ek begin by 'n interessante plek. Jesus se versoekings. Weet jy, Jesus het na hy gedoop is deur Johannes, het hy in die woestyn gegaan en vir 40 dae was hy alleen, het gevas, honger en toe kom die bose na hom waarskynlik in sy gedagtes en sê vir hom: "Hier's daarom drie baie lekker goeders. Die eerste een is jy's honger, ek weet dit. En jy kan mos wonderwerke doen, dus wil jy nie hierdie klippe in brood verander nie, dan vervul dit jou hongerbehoefte. Jy kan dit doen." Jesus sê nee. Ek sal vir jou sê hoekom hy nee gesê het. En toe sê hy: "Maar kom ek gee vir jou nog 'n moontlikheid. Kyk net al hierdie koninkryke en in die hele wêreld, ek gaan vir jou beroemdheid en mag en majesteit gee. Jy moet net vir my aanbid." Nou, dis 'n sterk versoeking want ons almal wil graag ryk en beroemd wees. Dis nogal 'n aanloklike iets wat by my behoeftes, my lus aansluit. Jesus sê nee. Toe kom die sabose vir die derde keer. En hy vat hom na die rand van die tempel toe en daai hoë gebou het altyd 'n klomp toeskouers gehad en toe sê hy nou vir hom: "Kyk, as jy nou hier afspring, dan gaan jy mos niks oorkom nie en klomp mense gaan dit sien en binne 'n sekonde is jy die beroemdste ou in die hele Israel." Wat sê jy? Jesus sê nee. Hoe het hy dit reg gekry? Want onthou, dis daar 'n bietjie groter versoekings as hierdie goetertjies. En onthou, hy is ook mens. Hy is nie net seun van God nie, hy is volledig mens. Dis hoe kry 'n mens reg om dit te weerstaan? Daar's 'n baie goeie rede. Net voor daai versoekings, net na hy gedoop is by Johannes die Doper in die Jordaan, kom daar 'n stem uit die hemel uit van sy Vader wat sê: "Jy is my geliefde seun. Oor jou verheug ek vir my." En onmiddellik het daardie stem vir hom gesê: "Jy is 'n seun van God. Jou identiteit, jou wese is God se seun." Hoekom het hy die versoekings kon weerstaan? Want hy het nie geluister na waarvoor hy lus is nie, maar wat hy is. Hy is seun van God. Sy identiteit is God se seun. En God se seun speel nie om klippe brood te maak nie en hy het nie mag en majesteit nodig nie en hy het ook nie beroemdheid nodig en triks om van die tempelmuur af te spring nie, want hy het nie 'n holte in sy binneste nie. Sy hart is vol want sy pa het gesê: "Jy is my geliefde seun. Jy's goed genoeg nes jy daar is." Wat van ons? Onthou, die hemelse Vader sê presies dieselfde vir ons. Hy kyk na my by die doop en hy sê: "My kind, jy's my geliefde kind. Jy het nog nie eers iets gedoen nie, op die oomblik as jy 'n babatjie, maar jy is my kind." En as ek met daai volheid in my hart die lewe ingaan, dan hoef ek nie ander goed te kry om die gat in my binneste vol te gooi deur allerhande goed te doen nie. Ek kan net wees wat ek is. Wat het jou pa daarmee te doen? Wat het ek as pa daarmee te doen? As ek vir my kinders so sê: "Julle, jy's my geliefde seun. Jy's my geliefde dogter. Ek is bly oor jou nes jy daar is," dan gee ek vir hulle 'n sekuriteit
tyd en 'n identiteit wat maak dat hulle nie snaakse goed hoef te doen. 'N Meisie hoef nie in iemand se arms te spring want ek het 'n hol kol in my binneste nie. 'N Seun hoef nie te beklei of net te wen net omdat ek iets wil wees nie want ek is klaar iets. Ek is my pa se kind. Natuurlik net soveel my ma se kind, maar 'n pa se erkenning, se waardering, se aanvaarding het 'n enorme rol om te speel. Jesus kon as mens die versoekings, groot versoekings, groter as wat ek ooit sal hê, weerstaan. Hy kon die gesonde kies, omdat sy vader vir hom gesê het, jy is my seun. My wens is dat pa's en ma's vir hulle kind, kinders, elke kind, almal van hulle, nie een wit broodjie en 'n ander een dit wat tweede kom nie, maar almal eweveel sê, jy is myne, ek aanvaar jou nes jy daar is, jy het foute, maar jy bly my kind. As ek dit reg kry, gee ek vir my kind die veiligheid, wat maak dat wanneer daar 'n keuse kom, dan kies hy of sy gesond, dan kies hy of sy dit wat reg is, en nie net dit wat lekker is nie. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, dankie dat u as Hemelse Vader vir my sê, ek is jou kind, jy is my kind, dat ek dit kan weet en daarmee kan lewe. Here, maak dit my identiteit, dat ek 'n Godskind is, wat is vir nie vir nonsens gaan ja sê nie, maar wat die pad van 'n geliefde kind sal loop elke dag van my lewe. Dankie vir daardie genade. In Jesus naam. Amen. My gebed is dat jy as pa, jy as ma vir 'n kind so sal aanvaar en dit so sal oordra dat hulle sê dis reg, ek is okay. Want die Here het dit dan vir my gesê. En daarom kan ek dit maklik vir my kinders sê. Seënwense.